19 vers 13 tot 24. God het hom 'n voorwerp van veragting en afskuw gemaak. My broers het hy ver van my verwyder en my bekendes het vir my heeltemal vreemd geword. My nabestaandes ontbreek en my vertroudes het my vergeet. My bywoners en my slavinne beskou my as 'n vreemde, 'n onbekende het ek geword in hulle oë. Ek roep my slaaf, maar hy antwoord nie. Met my mond moet ek hom smeek. My asem is vir my vrou hinderlik en my slegte reuk vir die kinders van my moeder se skoot. Selfs jong seuns minag my. Wil ek opstaan, dan spot hulle met my. Al my vertroude vriende het 'n afskuw van my en die wat ek liefgehad het, het hulle teen my gekeer. My gebeente kleef aan my vel en aan my vlees en ek het slegs met my tandvlees ontsnap. Ontferm julle oor my, ontferm julle oor my, o my vriende, want die hand van God het my getref. Waarom vervolg julle my soos God en word nie versadig van my vlees nie? Ag, mag my woorde tog maar opgeskrywe, mag hulle maar in 'n boek opgeteken word, met 'n ystergriffel en lood, vir altyd in 'n rots ingekap.